Hallo Kobus. Lekker geslaap. Hoop jou kant ook luister. Ek wil net vandag vir jou persoonlik sê baie dankie. Weet jy? Ek het nooit gedink dat so iets so groot impak op mense lewe kan maak nie. Dis nou vir my dag 14. En dit het my hele wêreld positief omgedraai. Ek is baie meer positief. Ek gaan nog so 'n paar dae vat voor ek weer weeg, maar ek voel die verskil in my liggaam. Ek voel die verskil in my kop. Weet jy, ja, dit voel of ek net weer myself teruggekry het. Ek wil hierdie ding met jou deel. Ek geniet jou program baie. Ek het nou net nie altyd tyd om live te gaan nie. Maar dankie Kobus, ek sê vir jou, as ek nie jou tyd gevolg het en besluit ek gaan aansluit nie, was ek nie waar ek vandag was nie. So in 2 weke se tyd het my lewe regtig 'n dramatiese change gedoen. Ek weet ek het een probleempie, omdat hy ou groot is, raak mens lui. Kyk, ek is al 64 en ja, ek loop elke dag loop ek van my af na die huise toe. Dit is so 350 meter loop ek paar keer op en af, maar ek het maar lui geraak eintlik. Maar ek dink as die gewig af is, gaan 'n ou bietjie makliker beweeg. Maar dankie Kobus, daar's 'n moerse verskil aan my. Alrite. Dankie, dankie.